Baris, dis Counter hier. Ek wil net julle uitnooi die 8ste Maart komende Saterdag te Elandsbaai. Gaan daar 'n vuurwarm Pinkstersang wees saam met ons apostel Nero en sy eggenoot Juffrou Nero. Die Oasis Heilige Geesbediening as kerk in geheel. Ek wil julle uitnooi, dit gaan in die VGK Kerk saal wees. Is R30 vir die groot mense en is R20 vir die jeug en is R15 vir die kinders onder 12. Ek wil julle uitnooi so ver as moontlik om te kom om die naam van die Here groot te maak. Ek myself gaan daar wees. Counter gaan daar wees. Ons gaan net Minister Jackson al die pad van die Kaap. Hy gaan daar wees. Ons gaan net ons Leviet Jacobs, sy gaan daar wees om ons te bless. Ons voorsanger Shamila gaan daar wees. Ons gaan net ons Leviet Cornel, ons Leviet Gideon. Dit gaan vir jou 'n vuurwarme storie wees. Ek is so super excited. Ek nooi uit Eendekuil, Moorreesburg, Piketberg, Malmesbury, Elandsbaai homself wil ek u uitnooi om te kom luister wat die plan van die Here is met u lewe in hy sang. Ek nooi uit Sint Helena Bay, Saldanha Bay, Vredenburg, Velddrif, so ver as wat die distrik is strek, wil ek vra. Uit die Kaap uit vra ek mense, kom en kom ondersteun die Heilige Gees, die Oasis Heilige Gees bediening. En die Here sal julle wonderlik sien. Sou iemand sukkel met vervoer, praat saam met apostel Neil. Die Here sal 'n plan maak. Vir iemand finansiëel voel hy kan dit nie maak nie, praat en die Here sal 'n plan maak. Ek wil tog vra, moenie hierdie sanger uitmis. Hierdie sanger is een van die sangerne wat in Elandsbaai 'n merk gaan los in die sin van mense sal verstaan dat 'n sanger sonder die Here is nie 'n sanger nie. Ek sal nooit 'n sanger bywoon as die Here nie teenwoordig is nie. En dit is waarom ek in hierdie uur en hierdie tyd die Here dank vir ons apostel Nero en sy eggenoot wat my hierdie voorreg kon gee om hulle sanger te kan insit. Vra tog die distrikke om op te trek in hordes. Kom ons huppel en ons wees in die volheid in vir die Here. Die lied sê skud die stof van jou voete af. En ek weet in Saterdag aand dan gaan ons huppel soos kalwers en mag die Here julle wonderlik seën.